Broers en susters, wat beteken dit vanmôre? As ons Psalm 125 lees. En die Here sê, die wat op die Here vertrou, sal nie wankel soos die berg Sion nie. Die regverdige se grondgebied sal nie vernietig word nie. Wat beteken dit? Dit beteken, broers en susters, jy kan die antwoord hê in die lewe en die woord van God is die antwoord. Maar al wanneer dit suksesvol is, is wanneer jy dit gebruik. Die woord van God, broers en susters, werk net wanneer jy dit gebruik. Die woord van God werk nie as hy net daar lê nie. Die woord van God werk nie net as jy hom lees nie. Die woord van God werk in jou lewe wanneer jy hom begin gebruik. En ek het vanmôre hier 'n paar koppies. En ek dink daar is 6 fondasie pilare wat die Here in ons lewe lê. 6 dinge wat die Here vir ons gee en ons gaan in Psalm 125 nou daarna verder kyk. Wat as jy dit in jou lewe leef, dan is die Here se woord en die antwoord in jou lewe toepasbaar. Die eerste ding wat die Here vir ons in ons lewe gee, is sy teenwoordigheid. Dis baie klein geskryf, maar hierop staan teenwoordigheid. Die tweede ding wat die Here vir ons gee in hierdie lewe, is 'n plek. Elkeen van ons het 'n plek. Plek. Derdens, die Here gee vir ons seëninge en sy seën. Die Here gee vir ons elkeen 'n doel. Die Here gee vir ons sy wet. En die Here gee vir ons sy genade. Jy kan die antwoord hê. Maar as jy nie die antwoord gebruik nie, beteken dit niks. Stel jou voor, dit is die 6 dinge wat die Here vir jou gee in jou lewe. Sy teenwoordigheid, 'n plek, hy gee vir jou sy seën, hy gee vir jou 'n doel, hy gee vir jou die wet en hy gee vir jou die genade. En wat doen die Here? Hy gee vir jou 'n lewe. Hy wil hê jy moet jou lewe op hierdie fondasie bou. Hy gee vir jou 'n kind in jou lewe. 'n Kind wat jy moet grootmaak namens die wil van die Here. 'n Kind waarvoor jy 'n belofte aflê en sê, Here, met die doop, ek sal hom of haar in u naam grootmaak. En die Here sit hom of haar in jou lewe. En wanneer jy dit wat die Here vir jou gee toepas, dan is die seën van die Here wonderlik. Wanneer jy leef, dit wat die Here vir ons sê, broers en susters, is dit perfek. Want dan is jy standvastig. So Sionsberg. Dan sal jy nie wankel nie. Maar jy weet wat doen ons? Die Here sê vir ons, ek gee vir jou hierdie dinge om jou standvastig te hou, om die seën in jou lewe te hou, sodat jy hierdie seëning kan leef. Maar wat doen ons? Ons sê, ek dink, ek kan sonder die teenwoordigheid van die Here, wat dink jy gaan gebeur? Onthou, hierdie is jou lewe, of hierdie is die kind wat die Here vir jou gee. Wanneer jy een van die elemente van die Here uit jou lewe uit wegvat, is dit wat gebeur. En dan kom ons broers en susters en ons probeer om die stukke by mekaar te sit. Ons probeer sonder die fondasie van die Here wat hy vir ons gee. Probeer ons hierdie stukke by mekaar sit. En ons probeer leef. Dis as jy die antwoord het en dit nie gebruik nie. Dis wat met jou kind gebeur, liewe ouer. Wanneer jy nie jou lewe op God se fondasie bou nie. Waarom lyk die wêreld soos hy lyk? Maar weet jy wat is die wonderlike? Hoop ek het almal nou hier.
Het hulle in mekaar geval, dankie. Maar wat die wonder is van vanmôre, is deur die genade, kom herbou Jesus ons. Hy vat hierdie stikkende in jou lewe. Hy vat die skerwe wat jy agtergelaat het, want broers en susters, wat gebeur wanneer jy uit mekaar uitval? Wanneer jy die fondasie wat God vir jou skep losruk, mense moet deur jou gemors loop. Mense trap in die skerwe van jou lewe wat uit mekaar uitgeval het, nie omdat iemand anders iets gedoen het nie, maar omdat jy die mat onder jou eie lewe uitgeruk het. Dis wat Psalm 125 sê. Ander mense moet hulle voete kom sny op jou glasstukke. Ander mense moet kom leef in die gemors wat jy nalaat. Maar deur die genade van die Here kom herstel hy vanmôre. Hy giet homself in jou uit. En hy vat hierdie en hy maak hierdie. En dit is waaroor Psalm 125 gaan.